Goeiedag almal, ek wil graag weer met julle woord deel vandag en ek vertrou dat hierdie woord 'n effek op elkeen van ons sal hê, dat ons lewens vir altyd hierdeur geraak sal word. En so is dit met die woord van die Here, dit het die krag om jou lewe te verander. Jy moet dit net hoor. Baie keer in die Bybel dan staan daar so, hy wat 'n oor het om te hoor, laat hom hoor. Met ander woorde, die feit dat mens kan hoor, is verskriklik belangrik. En die boodskap moet verkondig word, sodat mense dit kan hoor. So, ek wil graag vir julle lees uit Jesaja 60, vers 1. Dit sê, kom Jerusalem, laat skyn jou lig. Vir jou het die lig gekom. Die magtige teenwoordigheid van die Here het vir jou lig gebring. Daar is donkerte oor die aarde, duisternis oor die nasies, maar oor jou gee die Here lig. Oor jou verskyn sy magtige teenwoordigheid. Nasies kom na jou lig toe, en konings na die glans van die nuwe dag wat vir jou aangebreek het. Nou, in Jesaja 60 sê dit, kom Jerusalem. Nou, Jesus sê in Matteus 5, hy sê, julle is 'n stad op 'n berg. Hy sê, julle is die lig vir die wêreld, 'n stad op 'n berg. Dan sê hy, niemand sal 'n lig aansteek, en 'n lamp aansteek, en dit onder 'n emmer sit nie, maar op 'n lampstander, sodat dit lig bring vir die huis. So Jesus sê, julle is 'n stad op 'n berg. Julle is die lig vir die wêreld. So Jerusalem hier in Jesaja 60 praat nie van Jerusalem in die Midde-Ooste nie. Dit praat nie van 'n stad, 'n fisiese stad nie. Hier is jy Jerusalem. En dit praat van die kerk. Die kerk is soos die bruid van Christus, is soos die stad op 'n berg en 'n lig vir die wêreld. So ons is die nuwe Jerusalem. Ons is die stad op 'n berg. Die stad op die berg praat van Jerusalem, wat ook op 'n berg was, 'n stad op die berg. En so, daar's baie skrifte wat sê, kom ons gaan na die berg van die Here. Die Engels sê, let us go to the mountain of the Lord. So, die berg Sion, wat baie keer word verwys na Jerusalem as Sion, dit praat van die berg Sion. So, Sion, Jerusalem, dit praat van die berg, dit praat van die stad. So, julle is 'n stad op 'n berg. Julle is die lig vir die wêreld. So, hy sê hierso, dat die magtige teenwoordigheid van die Here het vir jou lig gebring. Daar is donkerte oor die aarde en duisternis oor die nasies. Maar oor jou gee die Here lig. Oor jou verskyn sy magtige teenwoordigheid. En dan luister na vers 3. Nasies kom na jou lig toe, en konings na die glans van die nuwe dag wat vir jou aangebreek het. Dit is so mooi. Dit beteken dat die duisternis wat ons in die wêreld sien vandag, dit wat gebeur, enige vorm van duisternis wat oor die wêreld is, die Here laat sy lig op jou skyn. Sy magtige teenwoordigheid. Jy's 'n tempel van die Heilige Gees ook. So hy leef in jou. Jy is die stad op die berg of op 'n berg. Jy is Jerusalem. Jy is die lig vir die wêreld. So Jesus se lig in jou en deur jou skyn so helder dat nasies wat onder duisternis is, na jou lig toe kom. En dit trek die mense na jou toe. So die kerk van Jesus Christus, glo ek in hierdie woord van Jesaja 60, dis vir my so profeties en spesifiek oor die kerk, die liggaam van Jesus Christus. Die liggaam van Jesus Christus is alle gelowiges. So die gelowiges, daar's 'n lig in hulle, en die lig gaan helderder skyn. En dan hy sê hierso, kom Jerusalem. In die Engels sê hy, arise and shine. Dit is met ander woorde, staan op, arise and shine, for your light has come. So, ons gaan ons lig moet skyn in hierdie donker wêreld. En wanneer ons lig laat skyn, gaan mense wat onder duisternis is, na die lig toe kom. En hulle word ook verlig.
en kry die lig, Jesus Christus in hulle lewe. So, ons skyn ons lig, ons laat Jesus deur ons leef. Ek wil net sê, hy is die lig vir die wêreld, hoor, hy is die lig wat ingekom het, maar omdat hy in jou leef, het hy jou aangesteek as 'n lig vir die wêreld. So met ander woorde, die lig is eintlik Jesus Christus deur jou. So wanneer Jesus Christus deur jou leef, dan skyn jy jou lig, en dan gaan mense wat in duisternis is, in die nasies, vanuit die nasies, na die lig toe kom. Ek glo profeties, gaan die wêreld na die kerk toe kom. Die wêreld gaan al hoe meer besef, die kerk het die antwoord. Jesus is die antwoord. En hulle gaan uit die lig wat in die gelowiges se lewe is, kom. En dan gaan hulle self lig ontvang. Nou, ek wil net sê, dit beteken nie, die wêreld is in duisternis, en dit gaan altyd so wees nie. Nee, die wêreld het duisternis in. Die wêreld is in duisternis, maar die lig skyn op die kerk. En die lig gaan al hoe helderder skyn. Die lig skyn op Jesus Christus en sy liggaam, sy kerk. En daarom sal ander na die lig toe kom, en hulle word ook verlig. Nou as die nasies kom na die lig van die kerk, en die nasies word verlig, dan is die hele wêreld vol lig. So baie mense dink, dit gaan sleg, en dit gaan altyd so wees, en dit gaan nooit verander nie. Nee, ons is geroep om ons lig te skyn. En dan sê die woord, dat die nasies na ons lig toe sal kom. Ek hoop dit maak sin vir jou. So jy is nie hier om te kyk na die wêreld en te sien, alles is duister nie. In Johannes 1, ek wil net dit ook vir julle lees. Kom ons gaan na Johannes 1. Johannes 1 vers 1. In die begin was die woord daar. Die woord was by God en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom tot stand gekom. Nou ons weet dit praat van Jesus Christus, want hy is die woord. Ja, nie 'n enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom. In hom was daar lewe en die lewe was die lig vir die mense. Nou luister na vers 5. Die lig skyn in die duisternis en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. So die lig skyn in die duisternis en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. So Jesus was daardie lig en duisternis kon daardie lig nie uitdoof nie. Toe Jesus opgestaan het uit die dood, het die lig vir die wêreld opgestaan uit die dood. En toe hy sy disippels sien, toe blaas hy op hulle en sê, ontvang my gees. En so het hulle die lig vir die wêreld geword. So, nou is ons daardie lig vir die wêreld, die wat ook later in die boodskap geglo het. So ons is nou ook die lig. En hoe meer mense glo in Christus as redder, hoe meer mense ontvang daardie lig. En dan, as ons as gelowiges toelaat, dat die lig deur ons skyn, dan gaan ons die wêreld verander. Nou ek wil net baie prakties net 'n bietjie met julle praat oor net hoe kan jy jou lig vir Jesus skyn in die wêreld daar buite. Ek dink die belangrikste is, moenie verander volgens die wêreld nie. Moenie soos die wêreld wees nie. Moenie probeer inpas nie. Moenie probeer inpas by ander die heeltyd inpas nie. Want jy moet anders wees. Jy gaan jou lig skyn. So moenie dink jy is vreemd as jy nie inpas nie. Jy moet eintlik jou lig skyn. Soos die wêreld is die wêreld, maar ons is die lig vir die wêreld. So as jy jou lig wil laat skyn, dan is die volgende wat ek vir jou kan sê, hoe jy dit gaan laat skyn. Jy spandeer eenvoudig net tyd met die lig. Dit is met Jesus. Jy hoor sy woord. Jy gaan na 'n kerk toe waar Jesus Christus gepreek word, waar die middelpunt van die boodskap Jesus in die kruis is, die goeie nuus, wie Jesus is, wie God is, want jy hoor dan oor die lig. Jy het gemeenskap of wat is die woord, Engelse woord fellowship with the light. Soos wat jy met die lig daardie fellowship het, so word jy die lig. So dis nie om jou lig te probeer skyn wat gaan maak dat jy helderder skyn nie. Dis om tyd te spandeer met die lig. Want soos jy tyd met die lig spandeer, dan sien jy wie hy is. Dan begin jy ook sien, dit is wie jy is, want hy is die ware
beeld van wie ons is. Ons is 'n nuwe mens. Ons is 'n nuwe skepping in Christus. So as jy Jesus sien, sien jy eintlik wie jy werklik is. Dis jou ware identiteit in Christus. En daarom as jy tyd met Jesus spandeer, kom jy agter wie jy is, en as jy agterkom wie jy is, as jy dan agterkom wie jy is, dan gaan jy al hoe meer dit wees in die wêreld daar buite. Dan gaan jy, soos die Engelse woord sê, you'll be true to your real self. You will be true to your real self. Jy sal wees wie jy werklik is, in Christus, die nuwe mens in Christus. So, dis hoe jy jou lig laat skyn. So, in steede van om te probeer goed doen en goed wees, die heeltyd daarop te fokus eerder om tyd te spandeer met Jesus. En soos jy hom leer ken, en dan vind jy ook jouself in hom. Soos jy met hom tyd spandeer, gaan jou lig skyn. Ek kan nou die proses verduidelik, maar kom ek maak dit net nog meer eenvoudig. Spandeer tyd met die lig, en dan gaan jou lig helderder skyn. So meer jy tyd met Jesus spandeer, sy woord hoor, tyd maak om sy woord te hoor, jou aandag rig op hom, as jy bid, net dinge wat jy doen om met hom tyd te spandeer, gaan maak dat jy die lig word, en dat jy 'n lig vir hierdie wêreld word. Onthou, jou lig het reeds gekom. Hy sê, ek ken nou die Engels, arise, shine, for your light has come. So jou lig het reeds gekom. Ek gaan dalk net weer afsluit met Jesaja 60. So hier is julle woord vir vandag. Dis 'n woord van die Here vir julle. Jesaja 60 vers 1. Kom, Jerusalem, laat skyn jou lig. Vir jou het die lig gekom. Die magtige teenwoordigheid van die Here het vir jou lig gebring. Die magtige teenwoordigheid van die Here het vir jou lig gebring. Daar is donkerte oor die aarde en duisternis oor die nasies. Maar oor jou gee die Here lig. Oor jou verskyn sy magtige teenwoordigheid. Nasies kom na jou lig toe en konings na die glans van die nuwe dag wat vir jou aangebreek het. Jy is 'n stad op 'n berg. Jy is die lig vir die wêreld, sê Jesus Christus. Laat jou lig nou skyn. Geseënde dag vir julle. Here, ek kom bid net vir elkeen wat geluister het na hierdie woord, dat die lig wat in ons is, al hoe helderder gaan skyn in die wêreld rondom ons. Dankie Here vir u goedheid en guns oor ons lewens, en dat ons vir u 'n lig kan wees. Wys ons wie u is, ons wil u leer ken, maak ons oë oop vir wie u is, sodat ons lig daar buite kan skyn. Dankie Jesus. Amen.